Hallo vriende, dankie dat ek weer 'n paar oomblikke by jou kan kom stilstaan en net 'n paar gedagtes met jou kom deel rondom God se woord. En wil jy nie net vir hierdie tydjie net hoor dit wat God op jou hart wil kom druk nie? Hier in 2021 is dit nou maart maand. En maart maand is herfs. Nou vooral in die Kaap, wanneer dit herfs is, wys dit 'n geweldige verandering in die natuur wat ons kan waarneem. Die blare verkleur in 'n verskriklike mooi kleure. Die plante berei hulle self voor vir winter. Die bome neem 'n karakter aan wat net in herfs sigbaar is. Maar herfs bring die gedagte van 'n voortdurende verandering wat plaasvind, want elke jaar hierdie tyd kom daar herfs. Dit is gedurende verandering wat plaasvind. Maar nie net dit nie. Herfs roep ook vir my die gedagte van Paasfees. En Paasfees vir die kerk is 'n geweldige belangrike tyd. Dis nie net 'n vakansie wat ek op met my familie kan wegbreek vir die naweek nie, maar Paasfees roep vir my die gedagte van die offer wat plaasgevind het, dit wat Christus vir my lewe gedoen het. Paulus kom in Galasiërs 4 vers 19, dan skryf hy die volgende vir hulle, en ek wil dit graag vir jou lees in Galasiërs 4 vers 19, my kinders, ek verkeer van voor af weer in geboortepyne oor julle, totdat Christus in julle gestalte kry. Hy sê hierso, elke keer kom ek weer soos 'n vrou wat wag vir geboorte, in geboorte, kry sy geboortepyne. So kom ek, elke keer wanneer ek aan julle dink, want elke keer wanneer ek aan julle dink, kom ek tot die besef dat Christus moet 'n verandering in julle lewe bring. Dit is wat daai gestalte beteken, is 'n metafoor. Nou metafoor is iets wat plaasvind van een proses na 'n ander proses. Dit is soos 'n maklike voorbeeld wat jy op biologie geleer het, is die wurm wat verander in 'n papie en dan homself toespin in 'n kokon, en dan wanneer hy daai kokon bereik het, kom hy uit daai kokon uit as 'n mooi skoenlappe. En hy sê, hierdie proses moet in julle plaasvind, gedurig deur. En ek wil dit elke keer, wanneer ek in julle dink, wil ek hê daai proses moet plaasvind, sodat Christus in julle lewe, julle lewe omvorm, sodat julle hele lewe soos Christus sal lyk. Nou Paasfees roep vir my hierdie gedagte, nie net my gedagte nie, maar my hele menswees, nou my hele menswees sluit in my reuk, my ore, my oë, my gevoelens, dat dit my oproep om die offer wat vir ons gemaak is te herleef en deel te neem in die offer wat vir ons plaasgevind het daardie tyd, nie net in die offer wat Christus vir ons gemaak het nie, maar ook in die oorwinning wat hy vir ons gebring het. En ons moet verander en omvorm word, dat dit so deel is van ons lewe, en nie net Paasfees nie, maar gedurig die verandering in my lewe bring, sodat ek meer gevorm kan word soos Jesus Christus. Nou, Jesus Christus se vorm is nie net 'n stowwige strak godsdienstige vermorsing, versmoring wat ek van hom maak nie. Want dit is wat ons baie keer maak. Ons maak 'n godsdienstige vorm en dink ons moet daar volgens verander. En volgens daardie riglyne leef. En maak ons lewens net miserable en bring 'n ander vorm van swaar kry en binding in ons lewens, maar nee, as hy praat van verandering, praat hy van verandering, nie van godsdienst nie, want juist
Die Jode was juist vastgevangen in godsdienst. En Jesus Christus kom as persoon en hy wil as persoon in ons leven inkom en een verandering plaasvind, dat dit ons hele leven omvorm in een nieuwe manier van leven, wat vrij is van godsdienst, vrij is van die wereldsysteme, vrij is van die menselijke bindinge wat oor ons levens kom, en ons vrij kan leef in Jesus Christus. Dus, kom Paasfees, en hy herinner my van al die goed wat ek in my leven moet doodmaak. Soos wat Christus gesterf het, moet ek ook dinge wat sondig is, dinge wat skadelik is, dinge wat my bind, sterf, sodat die regte goed in my leven kan opstaan, soos wat Jesus Christus opgestaan, moet hierdie goed, wat goed is vir my, wat noodsaaklik is vir my, kan opstaan, en dit wat dood bring, dit wat my bind, kan afgesterf word. So Paasfees, wat verandering hoop, elke jaar, moet nie net in Paasfees plaasvind nie, maar elke dag in my leven, en dis ook om Paulus sê, dit is een geboortepyn vir my, dat Christus verandering bring in julle leven, gedurig deur, want Christus is so ryk in omvang, dat ons nooit genoeg verander sal kan word, om soos hy te word. Ons moet gedurig deur onsself afval, gedurig deur onsself oopmaak vir verandering, sy verandering as persoon in my leven. Kom weg van die abstracte godsdienst maniere, kom weg van die menselike methode wat ons wil vasthou, en kom by die persoon van Jesus Christus uit. Paulus, ach, Petrus kom in 1 Petrus 2 vers 1. Hy sê, let dan af alle boosheid, alle bedrog, alle geveinsheid en afguns en alle kwaadpraatery, en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. Hy sê, alles wat sleg is, alles wat nie goed is vir die mensie, let dit af. Dit hou jou vas, dit hou jou terug, dit maak dat jy nie kan groei nie. En verlang na dit wat vir jou kos bring, die woord wat vir jou vaste melk gee. En wie is die woord? Die woord is die persoon van Jesus Christus. En soos wat hy is in ons lewens verandering bring in die natuur, bring dit ook die oproep na Paasfees. En wanneer dit Paasfees is in ons tyd, moet dit vir ons hierdie gedagte oproep van verandering, gedurende verandering, maar nie net verandering nie, maar ook die offer wat daarmee gepaard gaan, wat vir ons plaasgevind het. En daarom kan ons in hierdie tyd dankbaar wees vir die verandering wat Jesus Christus in ons lewens inbring, en bewerkstellig, sodat ons nie in die vorm hoe vastvang te wees van binding van sonde en bedrog en al die dinge wat Petrus praat nie, maar dit vir ons, sodat ons dit kan aflê en dat vir ons groei kan wees in Christus, want hy bring vir ons die vryheid, sodat ons vernuwing kan smaak, sodat ons vryheid kan smaak. En ek wil jou uitnooi vandag, as jy vasgevang is in al die goed wat jou aftrek, sonde, boosheid, soos wat hy noem, bedrog, raak ontslae daarvan, sodat jy kan opgroei en verander, sodat daar verandering kan plaasvind, en jy die persoon Jesus Christus kan ervaar in jou lewe.
Mag Paas wees vir ons. Nie net nog 'n tyd wees van die tyd van die jaar wat ons deurgaan nie, maar mag Paas wees vir ons verandering bring en oproep, sodat ons deel kan neem aan die offer en die oorwinning wat Jesus Christus vir ons gebring het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir daardie tyd wanneer Paasfees, wanneer die offer plaasgevind het, wanneer U gekom het en vir ons gesterf het, maar ook vir ons oorwinning gebring het in die opstanding. En ek wil bid, Here, dat mag daardie verandering, soos wat Paulus van praat, om gevormd te word, om meer soos Jesus te wees, plaasvind daagliks in ons lewens, sodat ons meer en meer soos Jesus Christus kan wees. Bid ek vir elkeen in Christus se naam. Amen.